Ay, kuprato lang naman ni Loyas. Kijk, alles zoek jou, alles die alam kijk. Kijk, alle praat mo ni Loyas. As commerce ang kot, tila ka tibig kumi, yara alles op klom. Lakso. Maar wel die mensen si alles stili. Wat zoek hulle dan nie? Yara alles op klom moet uitgekom het. Tawo na kijk kulupelara. Kijk kulupelara, kijk alupela, alle karat. As jy kyk, dit is ons area. Julle by die hospitaal voor Kali. Daar is ook een van hulle waar aanstap. Hier gaat ook een van hulle voorbij. Daar staan nie. Ai, kijk hoe kom hulle nou hier voorbij. Kijk hoe kom hulle uit. Hulle van allemaal van die hof af. Yes, Aya. What you say today, Aya, at the commercial court? Yes, we are here in the Ja, hier in die commercial court vandag, hier kom skelms voor vandag in die commercial court diewe. Het is allemaal mensen wat die uitloop wat nou betrokken is. Het is ons commercial court. Daar staan die Anja daar by die lawyers. Ai, kom praat hulle nou met die lawyers. Kijk hier, hulle zoek jou, alles die alam kijk. Kijk hier, hulle praat met die lawyers. As commercial court, hulle gaat tibig kumi, yara alles op klom. Lakso. Maar wel die mensen si alles stili. Wat zoek hulle dan nie? Yara alles op klom moet uitgekom het. Tawo na kijk kulupelara. Kijk kulupelara, kijk alupela, alle karat.